Hartelijke goeiemiddag, dit is weer Saterdag en dit is weer tijd voor ons Saterdag oordenking. Mijn naam is Konrad en ek is van die Mall Worship bedieningspan en dit is vandag vir my voorreg om met jou die woord te kan deel. Nou vandag wil ek bietjie met julle gesels oor die naam, bo elke naam, en dit is natuurlijk nou die naam van Jesus Christus. Jy weet en ek besef vandag dat ons gebruik of ons verstaan nie rarig wat die Heere rarig vir ons achtergelaat het nie. Jy weet, ons gaan kyk na sy kruisdood en dan sien ons eerst maar dis sonde vergiftes, dis geneesing, en die vloek is op hom geneem, en sy lewe het, het vir ons net die weg oopgemaak. Jesus Christus is nou die lewe, die weg en die waarheid, en hoe amazing is dit nie, en ons kyk die hele tyd in dit vast, maar ons vergeet van een belangrike aspek, en dit is sy naam, die naam van Jesus Christus, en die krag en autoriteit wat saam met die naam gepaard gaan. Nou om vandag te begin, wil ek begin deur vir ons te lees uit Filippense 2, vanaf vers 9 tot 11, en het lees als volg: Daarom het God hom ook uitermate verhoog, en hom een naam gegee wat bo elke naam is. Met andere, God het sy naam gekies, en sy naam is bo elke naam, alle name. So dat in die naam van Jesus sou buig elke knie, wat die wat in die hemel is, en die wat op die aarde, en die wat onder die aarde is, met andere, allemaal, elke knie sal buig voor Jesus Christus. En die wat op die aarde is en die wat onder die aarde is, tot die sondaars, tot in die doderyk, gaan hulle knieën buig. En elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God die Vader. En ons ken daai versie, elke knie sal buig en elke tong sal bely in die naam van Jesus Christus. En hier kom die Here of Abba Vader, en hy geef Jesus Christus die naam oor elke naam, hy geef hom die krag, hy geef hom die autoriteit, hy gee alles in sy hande oor. En Jesus kom later, en ek gaan het ook vir julle lees, in Johannes 14 vers 12 tot 14, hy lees en hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen, en ons het dit nou al so baie gehoor, dat Jesus sê, dit wat ek gedoen het, jy sal dit nog doen en nog meer, sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan, en hy wat, en wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader en die Seun verheerlik kan word. As julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. En hier begin dit nou, alles wat ons in sy naam vra, sal die Here doen, en sal ons verkry. En wanneer ons bid, ons weet het nou uit ouder gewoontheid, dat wanneer ons bid, vra ons alles in die naam van Jesus Christus. Nou ek wil hier al stop en vir julle sê, as ons nou teruggaan na die Ou Testament toe, hulle het nie die naam gehad nie. Hulle kon nie bid en vra in die naam van Jesus Christus nie. Jesus Christus was nog nie gebore gewees nie. Ons lees in die Bybel dat God homself tot onttrek het vir 400 jaar voordat Israel, wat in slavernij verval het by Egypte, die Egiptenare, voordat hulle gered was, vir 400 jaar hoor jy nie van God nie. Ek wil dit aan julle beklemtoon dat nie een van hulle die Heilige Gees gehad het nie, en dat God later die spesifieke individue uitgekies het om sy gees te dra. Moses, David, en ek vir die Here moet vandag besef dat, joh, hoe bevoorreg is ek en jy nie vandag nie. Jy weet, ons is hier gebore 3000 jaar terug, dat ons weer hierdie selfde story moes gegaan het nie. Ons is vandag gebore eintlik in luxury. Ons het die Here se naam, ons het die krag wat daarmee saamgaan, en ons het daai autoriteit wat daarmee saamgaan, maar dis asof nie een van ons weet hoe om dit rarig te gebruik nie. Ons weet dat wanneer ons bid en ons vra dit in Jesus naam, dan sal ons dit verkry, lank as dit nie een selfsugtige begeerte is nie. En ons besef dat, just like it, Jesus het vir ons rarig, onvoorwaardelik, klaar daai oorwinning behaal. Jy sien, ek en jy het nie meer nodig om in 'n stryd betrokke te raak nie. Die stryd is in elk geval nie met in vlees en bloed nie, maar is nou teen die gees en die owerste van hierdie wêreld. Maar die oorwinning oor hierdie owerste is klaar behaal in Christus Jesus. Hy het alles nou vir jou gegee. Hy laat jou nie wapenloos agter nie. Die woord is ons wapen. En die naam van Jesus Christus is ons autoriteit. Dit is ons krag. Dit is die naam bo elke naam. Jy sien, en ons nou gaan terugkyk in die verlede, en ek onthou hier in die 1990s, die naam van Jesus Christus is nie iets wat elke dag net openlik begin gebruik was nie. Jy sien, die fariseers van die Oud Testament het nie net eweskielik toe Jesus gekruisig was, besef, o, Jesus, ons het die verkeerd opgetree nie, ons het verkeerd gedoen nie, en ons is te vas in ons dogma, of in ons theologie, ons moet begin verander nie. Hulle het aangegaan, en hulle het bloot hulle kulturele kennisse oorgedra van geslag tot geslag
tot geslag. En die Rooms-Katholieke Kerk het gestaan, maar nie in kracht nie, want hulle het ook nie, daar is die naam van Jesus Christus gebruik, soos wat het gebruik moet word nie. Jy weet, as kind, onthou ek dat films en so aan het net begin uitkom, ek dink die eerste TV in Suid-Afrika was in 1976, want dis toe ek gebore is, en kort daarna het hulle begin films maak en swart en wit, dit het ek nou gemis, want ek was 'n baba, maar toe daar nou kleur begin uitkom het, en ek dink ek was in die era van tussen swart en wit en kleur, toe begin daar nou films uitkom, en daar is ook nie so goed so serieus nie, en dit was eintlik net 'n wonderlike tydperk op aarde vir tegnologie, en ons word blootgestel aan nuwe beeldmateriaal, en ewe skielik kyk ek 'n film, en daai tyd het ons nie daar gewaarde nie, ouers het nie daar so ernstig en streng ouderdomsbeperkings toegepas nie, en ek kon 'n film kyk waar daar 'n eksorsis moes plaasvind, en dit gaan oor 'n Rooms-Katolieke kerk wat nou hierdie duivel uit hierdie persoon uit probeer drive, en ek was 'n klein jokkertjie gewees, 9 of 8 jaar oud gewees, en nou kyk ek na hierdie film, en nou sien ek mos nou maar, ek weet, hulle is maar dis priesters, want hulle het hierdie white collars, of hulle draai hierdie massiewe groot rokke, en so jy herken nou, maar hierdie is nou oomies wat veronderstel is om te weet, nou jy is 8 of 9 jaar, jy weet nie eintlik baie nie, maar wat ek wel kan onthou is, nie een van die oomies kon daai duivel uitdryf nie, en teen hulle daai vrou gerenoveer, en sy het hulle rond en bond gegooi en gestamp, en nie een van hulle kon die duivel uitdryf nie, hulle gooi heilige water op haar, en hulle bid, en dis Domine Patros, Sanctae Matros, en allerhande nonsens wat hulle daar uitdryf, en ek tog myself, my genade, dis gevaarlik, joh, ek hoop tog daar kom nooit die demonie na my toe, of Jesus like, en hulle kry dit dan nie uit nie, en jy weet, en in die ergste van alles is, as die film nou klaar sal staan, hulle, hierdie is gebaseer op ware gebeurtenisse, soos van, oh my word, ons is in die moeilikheid, kyk, gelukkig is dit oor see, dis daarom nou nie in Suid-Afrika nie, en niemand kry daai duivel uit, en hier kom ons nou in die woord van God, en ons lees precies dieselfde ding, Handelinge 19 vers 14, dit was een sekere sewe seuns van Skewa, een Joodse owerpriester, wat het gedoen het, maar die bose gees het geantwoord en gesê, Jesus ken ek, en van Paulus weet ek, maar julle, wie is julle? Toe spring die man in wie die bose gees was op, en hulle oormeester en oorweldig hulle, so dat hulle naak en gewond uit daardie huis gevlug het. So, Sewa was een Joodse owerpriester en sy seuns het besluit, hulle gaan nou hierdie duivel uit die persoon uitdryf, en hulle gaan konfronteer die persoon, en hulle doen dit sonder autoriteit, sonder die naam van Jesus Christus, sonder krag, en hulle kry pak slaan. Dis precies wat met hierdie priesters gebeur het, waaroor die film geskiet word, en ek weet tot vandag toe nog sukkel om duivels uit te dryf, nie een van hulle weet om het te doen nie, en die geheimenis lê in die krag, die naam bo elke naam, en dit is die naam van Jesus Christus, en die wonderlikheid is, dat in die woord van God, wanneer jy nou die woord van God begin lees, lees ons nou die volgende in Markus 16 vers 17, en hoor nou hiersou, vir die wat gegroe het, sal hierdie tekens volg, in my naam sal hulle duivels uitdryf, met nuwe tale sal hulle spreek, slange sal hulle opneem, en as hulle iets dodeliks drink, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Op siekes sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word. En hier is 'n teken van die doping in die Heilige Gees. En die oomblik wat jy in die Heilige Gees gedoop word, ontvang jy krag, ontvang jy autoriteit. Handeling 1 vers 8 sê vir ons dat ons sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom, en dan sal ons die Here Jesus Christus sy getuie wees. Nou, hoe baie van ons is nie al gedoop in die Heilige Gees nie? En hoe baie van ons het eintlik nie al een doping in die Heilige Gees ontvang, dan weet ons dit ook nie, want daar is een valse leerstelling daar buiten wat sê, dat die enigste manier hoe jy weet of een persoon in die Heilige Gees gedoop is, is dat hy nie kan spreek in tale wat onwaar is. Hier is meer as een teken, en ons lees dit in Markus 16. So met andere, jy kan al gedoop wees in die Heilige Gees, jy het krag, jy is bekragtig, en jy die naam van Jesus Christus, jy weet het nie eers nie. En jy loop daar rond, asof jy geen autoriteit in die wêreld het nie, geen autoriteit in hierdie land het nie, geen autoriteit by werksplek het nie, geen autoriteit by huis nie, en die duivel kom, en as gevolg van 'n gebrek van kennis, strip hy jou van jou krag, wat die Here jou mee bekragtig het. Nou, hoekom het ons met krag bekragtig? Want hy het geweet, daar is 'n geestelike stryd wat kom. Dis die laaste push, soos hulle sal sê, voor die eindtydperk, voor Jesus ons kom haal. Daar is 'n geweldige oorlog in die geestesreëm wat plaasvind, en jy is of betrokke, of jy is nie betrokke nie, maar die meeste van ons is betrokke daarby, maar ons staan in die oorlog sonder krag, sonder autoriteit, en ek wil vanuit vanoggend vir julle sê, dat die naam van Jesus Christus
is die naam hoe elke naam, en dit is een naam wat voor jou gegeven word. Die Here sê, jy kan mijn naam gebruiken, want mijn naam is waar die krag lê. In die naam van Jesus Christus beveel ek nou hierdie siekte aan om te gaan. In die naam van Jesus Christus beveel ek daai demoon om uit te gaan. En dan gebeur dit. En jy weet, ek self besef dat ek myself daarin skuldig gemaak het, want dis 'n identifiseringsproses, jou identiteit in Christus. Jy kom op 'n plek waar jy die Here vra, want jy het nie autoriteit nie, jy sukkel. Jy het nog nie daai doping ontvang nie, en jy is nog nie waar jy moet wees nie, jy is dalk vasgevang in sonde. So alles wat jy doen, vra jy in die naam van Jesus Christus, en jy ontvang. Die Here kom en help jou, en hy help jou om vry te kom van die wêreld, hy help jou om vry te kom van jou omstandighede, hy rig jou op, hy hernuwe jou denke, hy verander jou. Here kom en hy verander ons allemaal, wanneer ons na hom toe uitroep. En, maar wat dan gebeur is, ons beweeg eintlik oor na die ander kant, ons word 'n koningskind. Ons word Godse kind, ons is nie meer weeskinders nie, hy het ons nie as weeskinders achtergelaat nie. Die Here sê, ek het jou nie as 'n weeskind agter nie, jy is my kind, jy kan my Abba Vader noem, ons is Godse kinders, en God is die, Jesus is die koning van konings, God is die allerhoogste van die hoogste, en ons is sy kinders. So ons gaan van 'n vrou mentaliteit oor na 'n autoriteitsmentaliteit, maar ons besef dit nie, want ons sit vas in ons vrou mentaliteit. En nou kom ons voor 'n siekte terwyl ons autoriteit het. En in plaas van om die siekte aan te spreek in die naam van Jesus Christus, vra ons die Here om asseblief in Jesus naam die siekte te genees. En dan baie keer gebeur dit dan nie eens meer nie. En dan wonder ons maar hoe gebeur dit? Jy weet, ek het self daai stryd met die roep, hoe gebeur hier goed hier? En die Here kom en sê vir my, maar Konrad, jy dan nou die autoriteit in my naam om hierdie siektes aan te spreek. Hoekom vra jy nog vir my? Spreek dit aan in my naam. Ek het my naam vir jou gegee. Ek het vir jou autoriteit gegee. Gebruik dit. En ek dink dis vanoggend wat ek vir baie van ons wil sê. Luister, ek weet nie waar jy op jou lewenspad met die Here is nie. Maar as jy op 'n plek kom waar jy autoriteit ontvang het, waar jy vry is, waar jy gedoop is in die Heilige Gees, waar jy daai krag ontvang het, begin dit te gebruik. Begin goed aan te spreek in jou lewe. Hou bid vir dit. Spreek dit direk aan en glo dat dit so sal wees. Wat sê Markus 11:24 vir ons? Hy sê, as ons bid en ons vra, dan sal ons ontvang. As ons bid en ons vra en ons glo dat dit so sal wees, dan sal ons ontvang. Wanneer jy iets aanspreek, die woord sê, as jy dit glo, sal jy dit spreek. Wanneer ons dit eintlik verklaar, dan spreek ons dit aan. Asof het so is, daar is krag, want ons spreek het aan in die naam van Jesus Christus. Dieselfde manier wat jy 'n demoon uit 'n persoon uitdryf, is die manier hoe jy siektes moet aanspreek. Jy doen 'n verklaring en jy spreek daai siekte direk aan en jy sê vir my met homself, werp in die see, uit daai liggaam uit. Ons doen dit nie, want ons verstaan nie dat ons het 'n nuwe identiteit in Christus Jesus. En die krag, Jesus se naam, vorm deel van hierdie identiteit. En ons moet leer om dit reg te gebruik. Ons moet nie soos hierdie katolieke mense in goeders weet wat nog kragteloos loop op die aarde, wat dalk nog afkomstig is van die fariseërs, wat nie Jesus Christus kon raak sien nie. Begin die Here raak sien, hy het vir jou op die kruis gesterwe. Hy het vir die deur oopgemaak, hy is die weg na ewige lewe, hy is die weg na die Vader. En hy kom, hy bring vir jou die naam, hy gee vir jou die autoriteit. Hy sê, luister, my naam dra nou krag, want my naam is die naam bo elke naam. Die duivels luister na my naam, hulle ken my, hulle weet van my. Gebruik dit om siektes aan te spreek, gebruik dit om jou omstandighede aan te spreek, gebruik dit om duivels uit te dryf. My naam is die naam bo elke naam. Nou, al wat ek wil noem is, en dit is baie belangrik, is dat ons moet net besef dat saam met die naam kom krag, saam met die naam kom autoriteit, maar vir ons om dit suksesvol te gebruik, het ons ook die geloof nodig wat daarmee kom, want jy sien, ons kan nie God behaag sonder geloof nie, en alles in die geestesrealm werk deur geloof. En die enigste manier hoe jy geloof gaan kry, is deur die woord aan te hoor. Romeine 10:17, die gehoor. Die woord, die geloof kom deur die hoor van die woord van God. So, wat jy vandag moet doen is jy moet besluit en sê, hoorie, maar ek wil sulke autoriteit hê, want dit is vir almal. Die naam van Jesus Christus is vir almal wat Jesus aanneem as saligmaker, verlosser en Heer van sy lewe. Die naam van Jesus Christus is nie eksklusief, net vir 'n sekere groepie mense nie. Jesus het vir ons almal gesterwe. Ontvang die naam, ontvang die autoriteit en kweek geloof, sodat jy kragtig kan staan in sy naam
en omstandighede kan aanspreken. Die woord sê vir ons dat ons die geloof het van een mosterdsaadjie, sal ons vir die berg kan sê, werk jouself in die see. As ons na Jesus gaan kyk, en hier kom Jesus en hy sê, hoor jy, maar alles wat ek kan doen, gaan jy nog kan doen en meer. En Jesus kom en hy vermenigvuldig die broodjies en die visse. En hy het nie daaroor gebid nie. Al wat hy gedoen het, is hy die Vader gedank vir die voedsel. En hy het vermenigvuldig. Want hy het die autoriteit, hy het die krag, hy het die geloof om dit te kan doen. Jy het ook nou die autoriteit, jy het die krag in sy naam, by jy kort geloof. Dan begin jy werk aan geloof. Jy het ook genoeg geloof, jy het sy naam, die krag, maar jy het die autoriteit nie. Hoekom nie? Want jy is vastgevang nog in jou sondes. Dan snij jy af van jou sondes en kom oor, dat die Here jou help om weg te kom, weg te breek, zodat die krag kan dra. Die makkelijkste manier om kracht te verloor is door een sondige lewe, die sondige natuur. Die oomblik wat jy na jou sondige natuur begin hinker, dan snij jy jou autoriteit af. Die naam dra nog steeds kracht, want dis die naam bo elke naam, maar jy het dit nie meer autoriteit nie. Wanneer jy dan sekere goed gaan aanspreek, gaan dit dalk nie diezelfde effect hê, maar dit gaan hê wanneer jy in Christus Jesus sê. Die woord sê vir ons, en ek gaan dit in Engels noem, the prayer of a righteous person, a wise man, die rechtvaardige, gebed van een rechtvaardige. Dis een persoon wat nie loop in sonde nie, dis een persoon wat nie hinker na sonde nie, dis een persoon wat nie hinker na die vlees nie. Dis een persoon wat hinker na rechtvaardigheid, en God is rechtvaardigheid. Dis een persoon wat hinker na recht, dis een persoon wat hinker na die lewe. En kom ek en jy word daai persoon, kom ek en jy kom om staan op, ons neem die naam van Jesus Christus, en ons besef dat die naam is vir ons gegee, deur Jesus, die naam by elke naam, vir ons om te kan gebruik, nie misbruik nie, te gebruik, om ons omstandighede aan te spreek, siektes aan te spreek, siektes van ander mense aan te spreek. Ons verklaar dit outright, geen siektes in die naam van Jesus Christus. Ons verklaar die heerlijkheid van God, ons verklaar sy liefde oor ons in die naam van Jesus Christus. Jy het nie nodig om hier goed te vra nie, want jy het sy naam, jy het sy autoriteit. Jy moet dit verklaar en jy moet daarop staan, op sy naam en in autoriteit en in geloof, en dit sal so wees. En dit is die verskil tussen waar ons begin het. Ons begin het ons vra, en ons is rarig, ons vra, want dit is al wat ons ken, ons het nie autoriteit nie, tot waar ons nou kom. Wanneer die Here kom en hy verhoog jou, hy elevate jou, en wanneer jy bo is, wanneer jy sy kind onverwaardelik sy kind is, wanneer jy onverwaardelik in 'n verhouding met hom staan, dan draai jy krag, jy het autoriteit, en daar gaan jy ook geloof meeste van die tyd hê, om hierdie opdragte uit te kan voer, om duivels te kan aanspreek, om siektes te kan aanspreek. En dan moet jy oorgaan van, jy sê, ek moet daar nie meer so baie vra nie, maar ek kan nou goed aanspreek. Jy moet self die lijntjie gaan trek, want partykeer vra ons nog steeds goed vir die Here. Terwyl, en my gebedslewe werk so, ek vra, en dan verklaar ek dit. Ek vra, en dan verklaar ek dit. En slank is dat dit nie selfsugtig begeerd is, is nie sal die Here dit beantwoord. Hoekom vra ek nog steeds? So nou en dan oor goed, want ek weet dat die Here sê, dit wat jy in my naam vra, sal ek doen. Ek gebruik my autoriteit, en ek gebruik, en ek vra. So ek gebruik al twee, ek sê dit net as 'n bonus. Moenie dat die duivel by jou kom steel nie. Moenie dat hy autoriteit by jou steel nie, moenie dat hy by jou kom, die naam van Jesus by jou kom steel nie. Leer vandag uit hierdie oordenking, dat die naam van Jesus Christus is daar vir jou om te gebruik, dis een naam van krag, dit kom saam met autoriteit, dit, en saam met geloof, en ek wil net vir julle sê, dis een verantwoordelikheid om die naam te gebruik, want jy kan nie enige bolle loop staan en verklaar nie, want die mag lê in die tong, en dis die mag van lewe en dood, en kom ons sluit met dit af, amen, kom ons sluit die oor. Alba Vader, ek dank en prijs u vir die Seun Jesus Christus wat vir ons op die kruis gesterf het, Here, sodat elkeen wat hom glo nie verlore sal gaan, Here. En ons besef, Here, dis hoe lief u die wêreld gehad het, Here. Ons is dankbaar daaroor, Here, en ons is verheug daaroor, Vader, dat ons ook self nie meer weeskinders is, Here, maar dat ons kinders van God is, Here. Dat ons u Abba Vader kan noem. En ons dank en prijs u daarvoor, Here, dat u ons elevate, u plaas ons in 'n posisie van autoriteit. U laat ons die naam van Jesus gebruik, Here, en U is ons beskerming, U is ons lewe, U is ons alles, Vader. Ons dank en ons prys, Here, en my gebed is, dat in Jesus naam, dat U elkeen sal lei, om te kan verstaan, wat die naam van Jesus Christus werklik vir elkeen van ons beteken, Here, sodat die naam nie verlore sal gaan, Here, maar dat ons die naam van geslag tot geslag sal oorvertel, uit basyn, en dat die naam
in krag sal bly staan in ons generatie, Here, en dat het nie verloor gaan, Here. Laat ons besef dat die naam is, dis die naam bo elke naam, Here. Ons dankie vir Jesus, Here, die hy is die weg, die waarheid en die lewe. Ons dankie daarvoor, ons dankie vir alles wat jy vir ons doen, Here. En dit is my gebed in die naam van Jesus Christus. Amen en amen. Jy moet een wonderlijke saterdag hê, 'n wonderlijke naweek hê. Sluit môre aan by die dienste by die, al die kerke reg waarop jy is, daar is daar kerk is, gaan woon dit by en kom ons verheerlik die naam van die Here môre en ons trek op in die duisende. En mag die Here jou rarig ryklik seën met nuwe kennis, vars vuur en sy liefde natuurlijk in die naam van Jesus Christus.